Die inwoners van Uitenhage sê dat hulle dorp aan die agterspieën suig wat munisipale dienslewering betref. Die ANC was in die verlede altyd verseker van die meerderheidssteun in Uitenhage. Inwoners het egter gister besluit om vir verandering in hulle dorp te stem. Dit het 'n groot rol gespeel in die verkiesingsuitslag wat duidelik in die DA se guns geswaai het. Ons sal kyk na die begroting, ons sal die begroting herdoen, ons sal die IDP herdoen, ons sal ons eie prioriteite stel en ek glo dit daar gaan baie prioriteitsveranderinge wees. Tientalle Uitenhagers word elke dag deur maatskaplike ewels soos armoede, werkloosheid en dwelmmisbruik op hulle knieë gedwing. En dis moeilik om te glo dat die meeste inwoners van die eens florerende dorp deesdae afhanklik moet wees van staatstoelae. Ek het omtrent 8 fabrieke getel, SKF, cotton mills en ek kan hulle opnoem. Wie toegemaak het hier in Nouda so groot werkloosheid. Met die gevolg is dit na nou die mense waar nou staat op grant. As ons kyk na die dienslewering, dan sal ek sê ja, as ons kyk na baie van ons dinge wat gebeur in die gemeenskap, maar ek hoop vir verandering. Die waarheid te sê is iets wat ek glo almal wil sien verander is dienslewering. Dit is een van die grootste kwelpunte wat ons het. Ek nou nog een sê, hier sê ek loop en bly. Dit is die verandering wat ek soek. Inwoners hoop echter nou dat die nuwe munisipale raad die dorp weer kan regryk. JP Keiter, Unis, Uitenhage.